Maar ek weet nie of jy ook dit altyd doen nie, maar ek sê altyd vir my, hierdie jaar gaan ek myself bederf. Vir 'n persentjie of vir ietsie vir Kersfees of partykeer vir my verjaarsdag ook. Want ek sê altyd, ek werk so hard, ek dink ek deserve dit 'n bietjie. Nou, wat as ek vir jou sê, hoekom belê jy nie in jouself nie? Maar in plaas van parfuum te koop of klere te koop of ietsie lekkers, hoekom belê jy nie in jou toekoms nie? Hoekom belê jy nie in die toekoms van jou kinders nie? Maar wat beter is, ek gaan vir jou 'n $27 voucher gee wat jy die tweede en die derde 'n klas kan kom bywoon online om vir jou te leer hoe om geld te maak van die huis af. Mamma, jy gaan nie meer nodig hê om te wag vir een keer 'n jaar om vir jou ietsie lekkers of ietsie moois te koop nie. Jy gaan dit elke maand kan doen. Maar luister vir my, comment vir my Black Friday of stuur vir my WhatsApp. My nommer is langs my naam. Dan kan ons lekker gesels en dan gaan ek vir jou daai link stuur wat jy gaan gebruik om jou lewe drasties te verander en om 2026 met 'n bang te begin.